Daar's hy. So by Checkers het hulle my gebody search, maar ek sê vir my dat dit voel so Hoe het hulle jou gebody search? Want ek moes aan die agterkant ingaan. En toe moes hulle soos my body search, maar dit was super violating, soos, of nie, dit klink nou baie vreeslik, maar soos sy letterlik vat soos oral aan die mense. Ek soos, is dit rarig? Maar hoekom moes jy agteraan gaan? Ek weet, ek moes my naam daar inteken. Dat jy goed so lank uit. Ja. Okay, Shanae is besig om gou alles uit te haal. Ons maak, oh, wag, ek eers alles uithaal en dan kan ons sê wat ons doen vandag. Dan. Ons sit nie op 'n bank nie vir eens. Nee. So, sê vir die mense wat ons gaan doen vandag. Wel, welkom by episode 21. Ja, episode 21. Ons Ons agtergrond lyk bietjie anders. Ja. Dis nie net gordyne nie, maar dis nou 'n kombuis en agter my is daar bakgoed. Shanae is So. die bakster en ons volg haar resep, so as hierdie flop, dan Nee, sit op, maar ja, dan sit op haar, nie op my nie. Maar hulle gaan nie weet dis kom maak so wat lekker is. Nee, ons sal eerlik wees, maar Ja. so sê vir die mense wat maak ons vandag. Ons gaan vandag die viral dot cake maak. Is dit dot cake? Ja, Sorry, dot cake. Dot cake. So ja, maar ons gaan dit in die mikrogolf maak, want niemand van ons het tyd om vir 'n baie lang ruk te wag vir die oond om gaar Ja, en die kans dat ons iets verbrand is baie groot. So ek voel in die mikrogolf is daar minder kans vir om iets op te mors. En Ek is lag, ons mors dit op. En in die mikrogolf is dit soos 'n minuut. Sit jy net 'n minuut in en dan sit basically reg. Okay. Ja. So ons het nou glasietjies. En dan ons bestanddele is hier agter. Ja. Ek moet seker 'n bak kry. Ja, jy moet Nee, want ons gaan hier in. Gooi ons dit daar, maar ewen as ons dit meng, moet ons nie eers die mengsel in 'n bak aanmaak en dit dan daar. O, okay, ek vertrou jou. Ek vat jou voor. Nou moet jy nie. Wat gaan die eerste ingooi? Waar is ons jou glasie? Eers gooi ons die eiers in. Okay. Maar So ek moet dis seker oké. ja, okay. Ja, anders gaan dit nie lekker werk nie. Okay, so eerste eier. Kan mens ons altyd sien? Okay. Ja, maar hulle hoef nie ons altyd te sien nie. Hulle kan nie jou sien. Ja, okay. Waar het jy die resep gesien of figure het jy hom heeltemal self ooit Ek het hom maar net. uitgefigure? Ek was eendag baie lus vir koek. O ja, daai vanilla. Oh, sien, jy gaan wel klaar. Het jy eierdop in jou? Is dit? Okay, kom ek gooi die. Ja, toe het ek net eendag het ek net So dis basically 'n vanilla koek mos. Soos 'n vanilla koek met, wel, ek weet nie wat doen die ander mense, cream cheese gewoonlik. Seker. Lekker. Het jy nou net Eier afgelek. Okay. Ew. Dit gaan seker bloody baie calories wees. Ja. Want dit het meel in. Nee, want ek het mos nou die dag vir jou gesê die koek self is nie soos 300 calories of iets nie. Wel, daar is 300 is dit okay. Okay, sien, gewoonlik gooi ek eintlik yoghurt in. Onthou. Maar ek kan yoghurt gaan haal. Of dalk maybe. Okay. Moet ek pause of gaan jy? Ja. Ek sal hulle company Ek hou. vertel iets vir hulle. Anke, ek weet nie hoe om hierdie te doen nie. Jy moet vandag maak. Ek weet nie wat om vir die mense te sê nie. Okay. Wat? En dan gooi ons net so. Ek weet ook nie hoe vars dit is, want dit is al lank in die yskas. Nee, okay. Net vir 'n ekstra. Dit lyk baie lekker op soos TikTok en goed. So ek hoop dit gaan lekker. Ek roer ons dit net. Nee, ons gooi alles eers. Okay. Ons gooi vanilla essence. Ek het dit nou die dag gesearch om vir Gabby ook te wys en toe maak ek myself so lus vir dit. So ek sal soos 2 weke vir lus vir dit. En dit is eintlik so simpel as jy daaraan dink. Wat's dit? Hierdie is bakpoeier. Okay. En dan het ek gesê ons het nou net vanilla essence in. Ja, ons het vanilla essence in. So die bakpoeier, dan gooi jy eintlik net soos 'n, dis net sodat dit moet Rys. Nou maak ek jou koek vir jou. En 'n bietjie sout, so Okay. Oh, daar ek kan nie so baie van sout soos jy nie. Sout en 'n resep. Okay. En dan meel. Maar die meel weet ek ook nie eintlik nie. Hulle moet my nou nie vra vir Ja, maar nou nie vra vir measurement nie, dit gaan nou nie lekker werk nie. Ja, ek regtig gooi maar eintlik nie goed. En dan as ek sien iets is bietjie meer loperig, dan gooi ek maar nog meel. So vir hoeveel minute sit jy dit dan in die mikrogolf? So 'n minuut of 'n minuut en 'n half. O, koeke. Sien, ek is baie messy. Anke is Kom die ons kyk. meat ene. Ek Nee, ek kan nie bak nie. Ons het een keer probeer om cappuccino muffins te bak hier in die oond en ek en Michael het dit als verbrand. Toe kon ons helfte van die muffins nie verkoop nie, want Dis fyn. alles was verbrand. Dit ruik lekker. O, oh, weet jy wat moet ons nog gaan gooi? Suiker. Ja, Suiker. Suiker. Okay. Dit lyk actually soos 'n mengsel. Te doen. Ooh, wil jy soos 'n hier is, wat noem hulle dit? Hint, hint, nudge, nudge. Of wat noem hulle dit? Wink, wink, nudge. Van jou besigheid. Ja, ek Is daar iets wat jy wil sê of het jy al 'n datum of iets wat Nee, mense ek het 'n kan? datum, ja, ek probeer nog nie goed uitfigure. Maar Maar ek gaan lekker goed in iets sit. Jy gaan lekker. Okay. Ek weet nie hoe om dit te sê nie. Okay, maar weet jy min of meer hoe lank jy en soos wanneer jy vir mense gaan kan sê? Ek dink ek gaan dalk eers op markies begin. Oh, okay. Net sodat ek die waters kan uittoets en soos my pa sê, my skoolgeld betaal en dan sal ek dit soos online sit, maar ek is baie excited. Ek dink dit gaan te eintlik wees. Ek Ons het 'n obviously masjien alles gekoop en al. Ja, ek het 'n sneak peek gehad. Ek het VIP access. En jy het vandag die chocolate sous geproe. Jo, dit is. Jy moet net van my wegsteek, want as ek hier inkom, ek lus vir iets sien. Okay, gaan ons kyk of dit werk. Ons proef. Ja. Hier ons rou eier in. O, maar jy soos jy het goed met eier, soos eier wat hoort en goed, ek baie mos nie weet nie. Dit proe lekker. Wat kort? Wonder of daar dalk 'n bietjie suiker kort. Nou, gaan ons die cream cheese nog opsit. Okay. Dink so. Ooh, koek. Hier is ons aandete. Dit lyk flippe lekker. Ja, Michael het dit gebak. My word, kyk hoe lekker lyk dit. Wat? Dis 'n Ek weet nie, maar dit skaap. is nog rou. So, Maar joh. Sis. Dit lyk maar dit ruik Sy baie asem het vanoggend soos garlic geruik. Ja, Nou want weet hy het ek 'n hele hoekom. so een geëet. En hy sê, "Hierso, proe." Ek O nee, dankie. Gaan ons sommer al twee gelyk in. Ek gaan dit net vir nou hierso sit. Nee, ek dink ons doen 1-1. Ja. Is jy seker? Ja. Okay. Gaan ons kan sien as dit oorkook. Ja, so. Het jy ook al in die toe jy klein was en jy staan so voor 'n mikrogolf, was almal soos, "Pas op, jou oog gaan swaar kom." Nee, maar wat ek weet, julle het dit mos 'n mietjie genoem. Ons wel nog steeds. Ek het nog nooit in my hele lewe 'n mikrogolf 'n mietjie genoem nie. Dit was nog altyd 'n mikrogolf. Dis 'n mietjie. Maar ek het ook altyd gehoor van mietjie, as ek sê, wat sê jy? Ons het nooit dit. Ek het net altyd gesien as 'n mietjie. So, ek wonder of ons die icing moet maak. Ja. So hierdie is eintlik met wat het jy dit gemaak? Amasi. Amasi, en dan gooi jy die water af. Dan Eintlik basically cottage cheese Ja. uit. So Shana het soos haar eie cottage cheese basically gemaak. En dit werk, ek dink dit werk goed kokery. Ja. Ek dink vir 'n liter. Hoe lyk dit? Okay. Soos vir 'n liter. Jy moet net nie nog rou deeg in die middel hê nie. Vir 'n liter amasi is dit? Dieselfde prys as wat jy vir 'n klein potjie cottage cheese betaal. So iets in die 30. Ja. So hierdie is basically, en hoe het jy dit gemaak? Jy het dit Ek het dit net deur 'n vatdoek. deur 'n vatdoek gegooi, dan lyk dit actually soos cottage cheese. Ja. So ons het nou nie cream cheese nie, ons gebruik net Dis cottage fine. cheese. Die icing sugar is maar net om uiteindelik mos nou soet te maak. Oeh, dink jy nie hierdie is bietjie te veel icing sugar nie? Maar dan dink ek ons gaan yoghurt bygooi. Oh, okay. Ja, want hier is nou nogals vleierig. Lyk so. Kom ons proef produk. My arme is al nog geroer. Jy moet kyk of ons nog icing moet ingooi. Nee, dis lekker. Dis flippin lekker. Regtig? Ja, proef. Ek like actually die smaak van die yoghurt daarin. Dis lekker. Hier is ons sit hierdie weg. Oh, sorry. Miskien Anke maak skoonheks. Okay, maar dit gaan ons mos nou as ons hierdie klompie koek gesien het, dan druk ons dit daar binne. Ja. So, wat jy wil Okay, ja. hier is ook. Dit ruik soos vanilla koek. Dit ruik baie lekker. Eiers. Ek dink dit is gaar. Ja, ek dink so. Okay, nou wat nou? Hoe sit ons nou net Ek hierdie het 'n mes kry. Okay. Ek weet nie hoe om hierdie estetiek te doen. Skep ek dit net bo? Ja, en dan gaan jy ons dit mos plat vee. Ja, okay. Nee, skep klaar. O, ek weet nie hoeveel nie. So want jy gaan nog van dit kan afskep. Ek dink so. Ja. Miskien nou kan ek al hierdie icing. Oh, ja, jy gaan moet al die icing. Jy gaan eintlik van 'n bietjie van my icing moet vat. Want ek Ja, dit lyk eintlik baie nice aan. Dit lyk lekker. Maar kan ek hierdie maar oopmaak? Ja. Okay, jy moet jouself in die bord moet. Nee, jy gaan moet baie gooi. En dan moet ons dit net teruggooi. Okay, ek gaan hierdie moet neersit, want ek gaan al die sprinkles neer. So hier is die sprinkles. Okay. Okay, dan moet jy jou koppie, ek gaan net Dink jy nie dit gaan uitneek nie? Wag, die hele koek neek uit. Nee man. Okay, tel jy dit op, ek's bang. Okay, dit's Okay, so Okay, so ons wil dit nou vol. Okay. Moet ek dit in Ja, weer sien jy indruk? binnekort eintlik nog icing. Moet ek dit weer indruk? Ja. In die bubble. Hoe bly dit binne die koppie? Oh, ja, dit lyk cute. Lyk Oh my cute. word. Okay, dit lyk baie cute. Nee, vat nou hierdie en dan Ek gaan net gooi so dit in. maak. Miskien ons moes vir jou nou 'n bietjie meer Ja. Ja, okay, maar dit lyk nou net soos 'n birthday cake. Maar dit lyk nog Maar steeds dit lyk lekker. lekker. Wil jy eers 'n foto neem? Ja, wag, bring dit net eers nader dat hulle kan sien lyk dit. Dit lyk lekker, yummy. Okay, let's see. Ek weet net nie, want hulle sin soos as jy dit so maak en krap dit so. Hoe bedoel jy? Soos ja, anyways. Kom ons kyk. Ek gaan 'n try van die koek en die icing Ja, ek kry. het nou baie icing. Dit lyk so. Oeh. Hoe proe dit? Die koek is nie vir my lekker nie. Dit proe vir my soos eiers. Ek proe die yoghurt baie. Soos ek hou van dit, ek like net nie eintlik die bubbeltjies bo-op nie. Like jy nie die bubbles? Nee, want ek like dit net as dit so Ek love dit as dit so crunch. Regtig. Maar weet jy wat dink ek? Dit sal lekkerder wees met cream cheese. Miskien myne is nog nie gaar nie. Oh my word. Maar is okay. Myne is gaar. Dis juicy. Dis nog steeds lekker. Maar sal jy sê die hype is die moeite werd? Soos ek dink as dit met cream cheese was, sal dit baie anders geproe het. En ek dink as ons nie soos 'n mikrogolfkoek gemaak het nie. Ja, want makkyk is baie keer so sponserig. Ja. Ek dink dis ook die probleem. Cheers vir eers, dis koffie vir twee.